is net een paar reëlings wat ik graag wil tref. Ons vra met hierdie geleentheid dat allemaal alsjeblieft hulle fone sal afskakel, dat ons met die stichtelijkheid en die ernst van Godse woord nou kan bezig wees. Daarbij ook, die toilette is beskikbaar, as een mens net weer die uitbeweeg, aan daar die kant sal die toilette dan wees. En as ons verrichtinge hier klaar is, dan sal ons hier buiten, sal daar verversings ook beskikbaar wees. Dan ook net die laaste gedachte voordat ons begin. Een paar mense wat gevra is dat ek hulle ook moet uitsonder met hierdie geleentheid. Ons dink in hierdie opsig ook aan ouma Hetty, aan Renai se broers Renier en Fossie en Chantel. Ons dink ook aan die ander familie, Arno, Kelpie, Jan Hendrik, Carly. Ook om te noem wil ek graag om Abri en Tannie Karen, aan Dr. Raymond en Tannie Regina, en laastens ook Pier en Nienke. Ons sal ook net namens die AP Kerk Bloemfontein Noord ook hier die woord oordra. Krag het julle nodig. Het is nie een makkelijke pad wat een mens nou moet stap nie. Het is nie een pad wat ons ooit vergeet van ons geliefde, wat nie meer met ons is nie. Want dit is die ander verkeerde gedachte wat baie mense dink in hierdie tyd. Om aan te gaan, moet ek van hierdie persoon vergeet. Het is nie hoe dit werk nie. Het is nie wat die Here vra nie. Maar hy wil hê dat elke keer as daar herinneringe opkom, daar die geskenk wat ons ook verloor het in hierdie wereld, dan dink ons aan dat ja, Here, dankie vir dit wat hy vir my gegee het vir daar die kort tydjie. En dat die Here vir een mens ook sal krag gee om dit te hanteer. Een kanker het 'n lewe op aarde vernietig. Dit is nie nodig om haar geliefdes ook te vernietig nie. Sterkte en baie krag en seën vir julle op hierdie pad verder. Geliefdes, kom ons sit net so, dan sluit ons die oë. O Heere, onse God, ons nader tot U in hierdie oggend en ons pleit om meer lig, meer begrip vir die dinge wat ons so min verstaan, wat ons maar 'n klein hoekie op inkyk en die volle prentjie is nie vir ons sigbaar nie. En Heere, hoe meer kan ons daarvan getuig, as dat wanneer ons inkyk om begrip te kry vir die toestand van die dood van 'n geliefde, dan is het wat ons trane ook die beeld net nog meer verdof. Want Heere, na regte kan ons getuig teenoor U, ons verstaan nie. Al wat ons nou voel, is 'n rouheid in ons harte, en die herinneringe van 'n lewe, wat sy herinneringe nou ophou. Here, op hierdie lewe weet ons, kan daar nie verder mee gepraat word nie, kan daar nie mee verder aangegaan word nie, daarom bly dit nou by ons herinnering. Maar Here, laat daar die mooie herinneringe ons uitbou vir die pad vorentoe. Laat ons een dag hier krag kry deur U woord, om hier die bitter moeilike pad aan te durf, want die Here, nou meer as ooit, het ons krag op krag nodig. En ons kom na U toe as die kenbron van die krag, wat vir ons alles moontlik kan maak. Daarom, Here, maak dit nou rustig in ons harte, verwyder enige gedachte wat afbreek aan U woord kan maak, want U wil vir ons nou troos bied.
Laat ons dit aangryp en dat ons dit in ons harte bewaar en dat dit ons ook uitbou met die oog gevestig op Christus ons verlosser en dat die Seun ons ook eendag sal kom haal. Help ons nou vanuit die woord. Laat die woord nou lewe. Kom voed die rou harte van die kinders wat het so nodig het. Ons pleit dit alleenlik in Jesus Christus naam. Amen. Geliefdes, kom ons begin hier die geleentheid en dan sing ons saam die lied wat vir ons daar aangeteken is, die tweede lied, gesang 290, Nader my God by u. Geliefdes, ek wil met hierdie geleentheid vir u tot trooswoorde gee
Openbaring hoofstuk 21. Ons lees vanaf vers 1 tot en met vers 8. Die opskrif van hierdie gedeelte: die nieuwe hemel en die nieuwe aarde. En ek het een nieuwe hemel en een nieuwe aarde gezien, want die eerste hemel en die eerste aarde het voorbij gegaan, en die see was daar niet meer nie. En ek, Johannes, het die heilige stad, die nieuwe Jerusalem, sien neerdaal van God uit die hemel, toeberei soos 'n bruid wat vir haar man versier is. En ek het 'n groot stem uit die hemel hoor sê: kyk, die tabernakel van God is by die mense, en hy sal by hulle woon, en hulle sal sy volk wees, en God self sal by hulle wees as hulle God. En God sal al die trane van hulle oë afvee, en daar sal geen dood meer wees nie, ook droefheid en geween en moeite sal daar nie meer wees nie, want die eerste dinge het verby gegaan. En hy wat op die troon sit, het gesê: kyk, ek maak alles nuut. En hy het vir my gesê: skryf, want hierdie woorde is waaragtig en betroubaar. En hy het vir my gesê: dit is erby, ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. Aan die dorstige sal ek gee uit die fontein van die water van die lewe verniet. Hy wat oorwin sal alles beerwe, en ek sal vir hom 'n God wees, en hy sal vir my 'n seun wees. Maar wat die vreesagtiges aangaan, en die ongelowiges en gruwelikes en moordenaars en hoereerders en towenaars en afgodedienaars en al die leenaars, hulle deel is in die poel wat brand met vuur en swaal. Dit is die tweede dood. Tot sover lees ons vanuit die woord van die Here. Geliefdes, ek wil weer een vers aan u voorhou. Ons kyk weer na vers 4. En God sal al die trane van hulle oë afvee, en daar sal geen dood meer wees nie, ook droefheid en geween en moeite sal daar nie meer wees nie, want die eerste dinge het verby gegaan. Geliefdes, wie oor het om te hoor, laat hulle hoor, want hierdie woord is die volle waarheid. Peer, Nienke, familie, vriende, ek wil met 'n vreemde verhaal begin. 'N verhaal wat ek met 'n vorige geleentheid al by 'n begrafnis gelewer het. Maar die simboliek daarin is van soveel waarde, want dit skep vir ons die indruk van hoe ons moet redeneer oor hierdie lewe teenoor die lewe hierna. Ek begin. Jare gelede ry 'n man en 'n vrou deur die Amerikaanse staat van Texas met hulle geliefde kat. Terwyl hulle so gery het, het daar die kat ongesiens deur een van die agterste ruite uitgespring. Teen die tyd wat hulle dit opgemerk het, was dit al donker, en hulle het besef om terug te draai om te gaan soek na daardie kat sou niks gehelp het nie. Al wat hulle kon doen is, hulle kon hulle gewete sis met die gedagte: sekerlik moet die kat dood wees. Dit help nie om te draai nie. Hy sal nie kan oorleef in daardie onherbergsame gebied nie. Maar tot hulle groot verbasing en skok, het daardie selfde kat, gehavend en pootseer, by hulle huis opgedaag. Die vraag wat hulle wou vra is: hoe is dit moontlik?
Die veearts wat die kat geondersoek het, het hulle ook dieselfde vraag gevra. Hoe is het moontlik dat hier die kat het kon oorleef? Hoe is het moontlik dat hij sy pad huis toe kon vind? En hierop kon die veearts maar net terug antwoord. Ek kan nie vir julle 'n regheid antwoord gee nie. Al wat ek maar denk is, hier die kat wou bitter graag huis toe kom. Nou kan ons ook maar net wonder, van al die gevare wat daar die arme kat ook moes getrotseer het op die pad huis toe. Maar die ding is, hy het. En waarom? Omdat hy geweet het by sy huis, is daar kos, daar is 'n veilige slaapplek, en daar is baie liefde. Die interessante ding is, dat al die gevare wat daar die kat op die pad huis toe beleef het, om echter nie huis toe kon volg nie. En geliefdes, dit is die klem, wat ek met hierdie troostboodskap ook wil lewer. Geliefdes, hoe waar moet hierdie ding nie van ons lewens wees nie? So kom ons toets dit. Die apostel Petrus sê in 1 Petrus 2 vers 11 'n baie belangrike ding vir ons. Hy gee 'n bepaalde titel aan die gelowige. Hy sê, geliefdes, ek vermaan julle as bywoners en vreemdelinge om julle te onthou van vleeslike begeertes wat stryd voer met die siel. Nou wat is belangrik wat ons hieruit moet neem? Ons hoor daar die beskrywing, daar die titel wat die gelowige kry. Bywoners, vreemdelinge. En wanneer is ons 'n vreemdeling? Wanneer ons op 'n plek is en nie regtig thuis is nie. Toch sal baie mense redeneer, maar in hierdie wêreld moet ons mos 'n tuiste vind. As ek eiendom het, as ek 'n huis het, dan het ek mos 'n huis, dan het ek mos 'n veilige tuiste, dan is ek mos waar ek hoort. Geliefdes, dis maar net 'n dekmantel van wat ons eintlik moet raak sien. In hierdie wêreld soek ons na iets wat bekend is. Ons soek na iets wat werklik van 'n tuiste spreek. Van ware veiligheid, ware vrede en geluk. En so soek ons na iets bekend. Waar gaan ons dit vind? Geliefdes, dit is die antwoord wat ons gaan na moet soek. Maar geliefdes, of ons nou ver gevorderd in ons jare is, en of ons nog jonk is, ons allemaal is in werklikheid ook op ons laaste vaart, op pad huis toe. Nou op hierdie pad huis toe, soos ons sê, is daar gevare wat ons op die pad sal beleef. Daar sal wees teleurstelling, wanhoop, ontnugtering, siekte, om maar net 'n paar te noem. Die rede hiervoor is omdat die Satan ons reis huiswaarts doelbewus wil probeer bemoeilik. Hy wil nie hê dat ons die vreugde van die hemel moet beerwe nie. Hy wil hê dat ons saam met hom in die hel moet beland. Nie in vreugde nie, maar in vlamme. Daarom, geliefdes, is het noodsaaklik dat ons na Openbaring 21 vers 1 tot 8 moet kyk, want het laat ons moed skep in die moeilikste omstandighede. God gee hier aan die gelowiges die wonderlike versekering, en dit is dat al hierdie hindernisse ons nie huis toe sal volg nie. Dit kan ons daar nie verder pla nie. Net soos met daar die verlore kat, sal die reise by wees, wanneer ons ewig in die Vaderse hemelwoning is, en daar die volmaakte vreugde, vrede en vryheid. Hoe wonderlik is hier die gedagte nie, om te kan weet, ons moet die pad van die dood stap. Ons lewens sal ook in hierdie wêreld eindig. Ons sal ook getuig, dat daar 'n dag gaan kom, wat die son oor ons lewe sal afgaan in hierdie wêreld. Maar in die toestand van die ewigheid gaan dit weer op. En dit sal ewig bo wees, om altyd die kinders van die Here te verlig, vir ons wat so lank in die toestand van die duisternis geleef het van hierdie wêreld. Daarom is die gedagtes aan die hiernamaals die wonderlikste oefening wat ons as kinders van die Here ook mee kan besig wees, want ons moet fokus en besef, nie dit is wat ons op hier op aarde beleef, is nie al wat ons ooit sal beleef nie. Daar is 'n lewe hierna, waarna ons net nog meer hinker. Geliefdes,
Ons allemaal kan getuig dat die lewe op aarde is glad nie maanskyn en rose nie. En in hierdie opsig, Peer, Nienke, familie, gaan julle deur die grootste beproeving, die beproeving van die dood, en ook nie net enige dood nie, die dood van 'n geliefde na 'n lang siekbed, 'n lang lyding. En in sulke ongunstige omstandighede kan het 'n mens verskriklik ontmoedig, tot op daardie punt wat 'n mens wil eintlik uitroep, maar Here, waarom? Waarom moes my geliefde deur hierdie lyding gaan? Is daar nie enigiets anders te nie? Waarom hierdie spesifieke ding? En dan kom die gedagtes laterand op, asof 'n mens die vuist teen die hemel wil bal om te sê, Here, waar is die liefde? Waar is die genade? Waar is al daardie dinge waarvan u so baie praat en plegtig van getuig ons as u kinders sal beleef? En wanneer die gedagtes op sy pynlikste is, dan kom die Heilige Gees echter om 'n warmte in ons harte te bring en te laat besef. Vind in Jesus Christus berusting. Vind dit as 'n gelowige kind van hom en weet dat daar geen beproeving is wat die Here nie van weet en waar die Here nie voor krag sal gee waardeur jy ooit sal deurgaan nie. Die Here sal dit gee en hy sal dit in oorvloed gee. Soms moet ons ook eers deur diep waters gaan om die goeie dinge te kan waardeer. Maar gelukkig beloof die Bybel ook dat al die nare dinge wat ons op die pad na die Vaderhuis bedroef, ons nie daar sal beleef nie. Nie daar met ons kan saam deur 'n laaste lewe gaan nie. Dit eindig vir ewig. Geliefdes, die lyding en beproeving wat ons op aarde beleef, kan geensins vergelyk met dit wat vir ons in die hemel wag nie. Die pad van beproeving lei met ander woorde altyd na 'n paleis van heerlikheid. Waar kry ons 'n beter voorbeeld as die Christene wat vir die wilde diere in die Romeinse arenas gegooi is? Hulle wat bereidwillig is om alles op te offer. Ek gee nie om waardeur ek gaan nie, solank ek net Christus kry. Die lewe, kan ons ook sê, is soos fotografie. Jy het die negatiewe nodig om te ontwikkel. Of dink aan die mooiste edelgesteente, 'n diamant. Om daar die wonderlike diamant te kry, moet hy onder geweldige druk van die wêreld kom. Maar dan ook weer eens geliefdes met daar die gedagte van dit wat vir ons in die hemel wag en dat ons nie moet vaskyk in die leiding van hierdie wêreld nie, wil ek twee baie spesifieke tekste noem. Romeine 8 vers 18, want ek reken dat die leiding van die teenwoordige tyd nie opweeg teen die heerlikheid wat aan ons geopenbaar sal word nie. En dan sekerlik my gunsteling tekst as bemoediging te midde van leiding in hierdie wêreld. 2 Korintiërs 4 vers 17, die vrug van die lyding. Want ons ligte verdrukking wat vir 'n oomblik is, bewerk vir ons 'n alles oortreffende ewige gewig van heerlikheid. Daarom moet ons kan getuig. Die wonderlikste ding waarop ons ons aandag kan vestig, die grootste skat wat ons in die lewe wil hê, is 'n lewe sonder einde. En dit is moontlik. Dit is die ewige lewe en dit is net moontlik deur die bekering in die enigste ware verlosser Jesus Christus. Geliefdes, die realiteit is dit. Daar sal pyn en lyding op die pad na die Vaderhuis wees. En Peer, Nienke, familie, hoe kan julle nie ook daarvan getuig in hierdie pad wat julle saam met Renai gestap het nie? Al die lyding wat sy deur is oor die laaste paar jaar, waar dinge vir ons so eenvoudig is, so impulsief om te sê, ek staan op, ek gaan vandag werk toe, ek gaan doen my dinge. Was het later vernei op daardie vlak, wat opstaan 'n stryd was. Selfs asemhaal was 'n stryd gewees. Die liggaam was getap gewees, die energie was nie meer daar gewees nie. Maar geliefdes, of dit op 'n vinnige manier of op 'n stadige manier gebeur,
Hierdie dinge spreek van die toestand wat elkeen van ons lichame deurgaan, omdat ons deel aan die toestand van die sondige bestel. Die lichaam gaan lei. Die lichaam moet achteruit gaan. Job 14 vers 1 sê ook, die mens uit 'n vrou gebore is kort van dae en sat van onrus. Ronnie Belcher stel dit ook so, die lewe is soos 'n eenster hotel. Jy kry nie altyd wat jy bestel nie. En geliefdes, hoe waar moet dit nie ook van ons lewens wees nie? Ons bestel ook sekere dinge in die lewe. Ons rig ook ons lewens op 'n bepaalde manier in om te sê, as ek dit doen, dan is dit wat ek daaruit sal kry. As ek hierdie ding doen, dan is dit die resultaat wat ek daaruit sal vind. En Peer, hoe kon julle nie ook van julle lewens getuig nie? Die dag wat julle getroud is, is dit daar die pad wat julle aangedurf het in die krag van die Here om te sê, mag ons baie jare hê, mag ons baie vreugde ervaar, is daar baie dinge wat ons gaan beleef. En dat 'n mens op jou ou dag saam kan sit, weet nie waar nie, miskien by die see, en kan sê, kyk wat het ons bereik. En so is dit wat ons ook vir onsself probeer instel om te sê, dit is die dinge wat ek wil hê. En dan skop die realiteit so hard in. Dit is nie vir ons beskore nie. Dit was nie bedoel van die lewenspad waardeur ons moes gaan nie. En dan kom ons staan ons voor die Here en ons vra die vraag vir die Here, waarom? Waarom spesifiek ons geval? En die vraag hou aan. Want ons kry so min antwoorde waarvoor ons werklik begrip het. En so gebeur dit te midde van al die voorbereidings wat ons probeer maak in die lewe, dat ons geliefdes hartseer beleef, pyn, gesondheidskwale en meer. En aan die einde van ons lewens kom ons ook maar soos daar die kat, gehavend en pootseer by ons vaderhuis aan. En dan volg die maar. En geliefdes, ek is baie versigtig om ook die woordjie maar in sinne te gebruik. Want die woordjie maar, met ander woorde beteken alles wat jy so pas gesê het. Nou kom die teenstelling. Totaal en alle teenstelling. Maar hierdie maar is ons skrikkelijk belangrik om te weet, te midde van lyding, wat volg daarna? Te midde van waar ek my laaste asem uitgeblaas het, wat volg daarna? Dan wag die hemel. En daar is geen sorge, geen vyande en veral nie die dood nie. Ja, daar die grootste vyand van ons lewens, die dood is nie daar nie. Nou geliefdes, ek weet nie of julle dit ook opgemerk het nie. In ons teksgedeelte word daar nêrens gepraat van dat daar in die hemel trane is nie. Dat daar grafte is nie. Dat daar enige vorm van droefheid verder is nie. Want hierdie dinge is nie daar nie. Daar is geen pyn, lyding, grafte wat gegraaf word nie. Daar is niemand wat by die lijk van 'n afgestorwene staan of enigiets nie. Want al daar die hartseer en pyn eindig hier op aarde. Daarom moet ons ook met sekerheid kan sê, dat Renai, sy het gelei. Daar was baie pyn, groot lyding. Maar die oomblik wat sy haar laaste asem uitgeblaas het, is dit vir ewig verby. Ek hoop in hierdie kennis, dat dit ook 'n deel van vertroosting tot die eerste stap wat jy moet neem ook sal kry. Peer, familie, ons dink weer aan die woorde van ons teksvers. Daar die baie belangrike uitspraak wat die Here hier lewer, en God sal al die trane van hulle oë afvee. Dit is hoe dit in die hemel is. In die hemel is daar nie meer trane nie. Verby is die sorge van die lewe wat soveel trane laat vloei het. En hoekom sal dit so wees? Want daar in die vaderhuis is niks aan hierdie dinge meer nie. Ja, ons dink aan die toestand van dit wat Renai ook deur is. Ons dink aan die pad Peer, wat jy en jou familie ook saam met haar moes gestap het. Al die behandelings, al die doktersbesoeke, al die aande van bekommernis. Maar kom, ek deel dit met jou vandag mee. Daar waar sy nou is,
Is daar geen dokters meer nodig nie? Geen behandelings nie, geen opvolgbesoeken nie, geen slapeloze nachten nie, niks aan daar die aard is in die hemel nie. Geen gebroke huishoudings nie, geen gebroke harte nie, nie vervolging nie, slechts die toestand van een ewige gewig van heerlijkheid. Dit wat ons op aarde tot tranen drijft, volg ons nie huis toe nie. Openbaring 21 vers 2 skets ook vir ons die stad van God, daar die wonderlijke plek waar ons ontslape geliefdes is. Dit sê elkeen wat tot bekering in Christus gekom het, is daar. Die persoon wat die pad saam met die Here deur die lewe geloop het, is daar. Johannes 5 vers 24 sê ook, voor waar ek sê vir julle, wie my woord hoor en om glo, wat my gestuur het, het die ewige lewe en kom nie in die oordeel nie, maar het oorgegaan uit die in die lewe. Geliefdes, in die Vaderhuis ontvang ons nog een belangrike geskenk, die verheerlikte lichaam. Die lichaam met al sy pijn en lijden word in hierdie wereld achtergelaat. En die verheerlikte lichaam kan ons onszelf indink wat dit behels. Een lichaam wat nie sonde ken nie, wat nie pijn en lijden ken nie. Geliefdes, probeer vir jezelf vir een oomblik hierdie toestand indink, om op een plek te wees, waar daar geen vervolging is, geen leiding, geen sonde, geen hartseer nie, en ook een lichaam, wat niks aan hierdie dinge ken nie. Ons kan eindelijk nie, maar toch om dit te probeer dink, is nie een wensdenkerij nie, want dit moet ons juist aanmoedig, om te sê, daar is iets groots wat wag, iets wat ons nie uit die oog moet verloor nie. Dit is ons voorland. Geliefdes, om die toestand van een geliefde se dood te moet hanteer, is altijd emotioneel en so moet het wees. Ja, ons kan getuig van die toestand in die hemel, wat sê daar is nie trane nie, maar ons beleef nou trane, want ons getuig van die toestand van iemand wat ons nog bij ons wou gehad het, iemand wat ons voel ons nog soveel dinge mee saam kon gedoen het, ons mis ons geliefde. En daarom is daar trane, daar moet wees. Maar een dag, sal daar die trane van ons ook afgedroog word, net soos ons ontslape geliefdes dit ook in die hemel beleef. En daarom moet ons kan getuig, ten spuite van hierdie toestand, is die pad van die dood die mees ongelooflike avontuur wat enige kind van die Here kan deurgaan. Want soos ons gesê het, al daardie dinge wat ons mooiste gedagtes ooit kan dra, op een oortreffende trap, is dit daar. Maar nou kom ons bij nog een belangrijk aspect. Aan die einde van hierdie tekstgedeelte is daar ook een tragische voetnota. Wat van die mens wat nooit tot bekering gekom het nie? Wat van die ongelovige mens wat so ingestel was bloot op hierdie wereld en sy belange? Die woord is baie duidelik. Hulle sal een ongekende droefheid en skok en tragedie ook tegemoet gaan. Hulle sal nie die vreugde van die hemelwoning beleef nie. Hulle sal ingang tot die hemelstad geweier word. En wat 'n duur prys is dit nie om te betaal vir onbekeerlikheid nie, die toestand van die ewige verderf. Geliefdes, ek wil nog 'n laaste verhaal ook vertel. Jare gelede was daar 'n Amerikaanse sendeling met die naam van Samuel Morrison, en hy het vir 25 jaar in Afrika gaan werk om siele te red. Na 25 jaar weens gesondheidskwale moes hy terugkeer na Amerika. En per toeval was hy op dieselfde skip terug as die Amerikaanse president Teddy Roosevelt, wat vir 3 weke in Afrika gaan jag het. Toe hulle in die hawe van New York aankom, het mense met vla en baniere en gejuig en sang die president ingewag. En Morrison het van daar die skip afgeklim en ongesiens, sonder dat enig iemand hom groet, in die skare verdwyn op pad huis toe. En hy het baie met die Here geworstel ook oor hierdie saak en die vraag gevra, Here, ek was vir 25 jaar in Afrika om siele te red. Die president was daar vir 3 weke om diere dood te maak.
Waarom is daar niet blijdschap op mij wat thuis kom nie? En het is toe wat die Heer om tot sy sinne geruk het en om laat besef het, maar my kind, jy is nog niet by die huis nie. Geliefdes, die jaar is amper nou in die middel, en Renai het met een groot beproeving hier die jaar ook ingegaan, en het is ook een jaar wat sy te midden van haar laatste beproeving niet zou uitgaan nie. Maar toch moet ons ook besef, daar gaan ook een dag kom, wat ons ook een jaar zal ingaan en niet weer zal uitgaan nie. So hanteer ons dit. Geliefdes, ek wil u nie bang maak nie, ek wil u nie skrik maak of paranoïes maak nie, maar echter waarsku op dit wat voorlê. Ons levens gaan ook een dag eindig. Misschien gaan ons op een oude dag. Misschien gaan ons ook deur groot lyding. Ons weet nie. Maar wat ons wel aan moet aandag gee is, dat ons moet leer om op te hou bekommer die heeltyd oor die aardse dinge waaraan soveel mense vasthou. Want vir te veel van ons is dit nog steeds die gedachte, dit wat in die wereld is, is al wat saak maak. Die vraag is dan wat, as het niet dit is nie? Sorg dat jou siel gereed is, zodat jij kan thuiskom. Die lewe gee jou die kans om jou siel vir die ewigheid voor te berei. So beijver jou op hierdie aarde vir die dinge wat jou hemelwaarts ook wink. Ja, geliefdes, wie reg leef te midde van lyding, sterf ook reg. Ons moet maar weer eens getuig, dat ons ook soos daar die Amerikaanse kat, ook daar die ingebouwde hinkering het, na ons hemelwoning. Voor elkeen wat door Jezus Christus vrede met zijn hemelse Vader maak, is die hemel soos een ouwe huis waarna ons elke dag verlang. Ek kan nie wacht tot ek weer daar is nie. Daarom is daar in die mense behoefte om nooit door die wereldse dingen bevredig te word nie, maar altijd gefokus om te besef, kyk met die geloofsoog, daar is meer as net hier die lewe. Maar kan ons dit regtig insien? So geliefdes, ek wil afsluit. Smag jy werkelijk na jou hemelse huis? Moet nooit die dood sien as hier die kwaad aan die einde van een gelovige se lewe nie, ook nie met die ernstige beproeving waardeur hy ons geliefde is nie. Die dood is net een ander lewe. Doen derhalwe alles met die oog op iets meer as net die tydelike lewe. Berei jouself voor om ook die ewige vreugde eendag te kan beleef, waar geen pijn en geen lyding is nie. Besluit om vandag die hand van Christus te neem en te sê, Here, waar u my lei, daar sal ek gaan. Amen. Geliefdes, kom ons verenig in gebed. O Here, onse God, ons nader tot u, nadat ons die woord aangehoor het, en ons dankie, dat u die enigste een is, wat ons bemoediging kan gee, in die meest droewige toestand van die dood van een geliefde, en nie net enige dood nie, een wat met baie lyding gepaard gegaan het, een wat ook ons kragte getap het en ons energie, wat moes toekyk en machteloos gevoel het. Daarom, Here, vra ons ook weer vandag, vir hierdie familie, vir Peer en vir Nienke, die uitgebreide familie, dat u met elkeen van hulle intensief sal wees soos wat u nog altyd doen. Ja, Here, ons kan getuig, ons sien u nie altyd dadelijk raak nie, maar laat hierdie familie nou meer as ooit getuig van u wonderlijke teenwoordigheid by hulle. Here, help hulle om te dra aan hierdie emotionele kanker, dat hierdie ding hulle nie vernietig nie, maar inteendeel vir hulle geestelike dieptes laat bereik, om net nog verder opgebou te word en tot groot kragtige getuig, ja, my Here, leef,
en deur sy offer aan die kruis, sien ek kans om ook die lewe aan te durf, met die offer aan die kruis, getuig ons ook van die pad, wat u in een menselijke lichaam moes gesterf het, en dat u opgestaan het, en ons ook so verseker, saam met ons ontslape gelowiges en geliefdes, dat ons ook een opstanding sal beleef, en die eeuwige vreugde van die hemelstad. Heere, ons kom vandag, om amptelik afskeid te neem van ons geliefde Renai, en Heer, alhoewel die trane nog lang hierna by ons sal wees, vra ons ook dat u die belofte teenoor ons sal hou en dat u dit eendag sal afvee, waar ons met ons geliefdes weer verenig sal lewe in die volmaakte ewige gewig van heerlikheid. Heer, ons pleit vir bemoediging, ons pleit vir krag, vanuit die enigste bron wat het vir ons moontlik maak, Jesus Christus, aan wie u alle mag gegee het, in die hemel as ook op die aarde, dat daar die krag nou meer as ooit onderskraag, vir Peer, vir Nienke en sy familie. Ons pleit het alleenlik, in Jesus Christus, en sy kostbare offer aan die kruis. Amen. Geliefdes, hier die diens is in liefdevol herinnering opgedra aan Renai Oosthuizen Nooi Raubenheimer. Geliefdes in ons Heer Jesus Christus, hy wat die sleutels van die doderyk en die dood het, het Renai Oosthuizen die poorte van die ewigheid laat betree, waar ons ook gekom het, om so ook die verganklike lichaam toe te vertrou, aan die hand waaruit dit geneem is, vind ons ons diepste troos daarin, dat die wat in die Here sterwe, van hulle arbeid rus. Hoewel die dood van een geliefde, een groot verlies is waardeur ons diep bedroef word, gee die Here self sy troos en bemoediging. Jesus het immers gesê, ek is die opstanding en die lewe, wie in my glo, sal lewe, al het hy ook gesterwe. Deur sy opstanding het Jesus die dood oorwin. Daarom kan die gelowige uitroep, dood, waar is jou angel? Doderyk, waar is jou oorwinning? Want as ons glo dat deur Jesus gesterwe en opgestaan het, dan sal God ook so die wat in Jesus ontslaap het, saam met hom bring. Daarom treur ons nie soos die mens sonder hoop nie. Ons glo dat die ontslape gelowiges hulle voor die troon van God bevind en om dag en nag in sy tempel dien. En hy wat op die troon sit, sal by hulle bly. Hulle sal nie meer honger en nie meer dors hê nie. En nooit sal die son of enige hitte op hulle val nie. Van Christus, die lam vir ons geslag, sal as ewige herder hulle laat wei en hulle na lewende waterfonteine lei. En God sal al die trane van hulle oë afvee. En eendag wanneer Christus sigbaar met die wolke kom, sal ook hierdie lichaam in onverganklikheid opgewek en met die siel herenig word, om vir ewig saam met die Here te woon. Omdat net Christus so onoortreffelike toekomsverwagting aan ons kan bied, boonop onverdiend uit genade alleen, laat ons ons opnuut aan hom toewy, met volharding deur die krag van die Heilige Gees en met die oog gevestig op Christus, die wedloop wat voor ons lê, end uit voltooi. Laat ons vandag dan ook hier weggaan met die oorwinningswoorde van Romeine 14 vers 8 in ons hart en op ons lippe, want as ons lewe, leef ons tot eer van die Here, en as ons sterwe, sterf ons tot eer van die Here. Of ons dan lewe, en of ons sterwe, ons behoort aan die Here. Geliefdes, weet ook dit,
Niks sal ons skei van die liefde van God, wat daar in Christus Jesus ons Here is nie. En alles gee ons die eer aan God. Aan hom behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Geliefdes, ek hou aan die voor die 12 artikels. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, onse Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het, en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat lewe, en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees, en 'n ewige lewe. Amen. Geliefdes, ek gee nou die geleentheid vir Peer om die bedanking te hanteer. Goeiemôre, liewe vriende en familie. Ek het een keer op RSG gehoor, iemand sê, die lewe moet nie gemeet word in jare nie, maar in stories. Ek het baie stories wat ek van Renee kan vertel. Hartseer stories, snaakse stories, gewone stories, alledaagse stories. En dis oomblikke in haar lewe, hierdie stories, en verhaaltjies wat haar karakter en menswees vasvang. En ek weet, elkeen van u het ook stories van Renee. Jy weet, elkeen van julle het unieke stories. En Renee was deel van julle lewens, en Renee was dan ook Renee se lewe, julle was ook deel van Renee se stories. Ongelukkig is Renee nou nie meer in vlees met ons nie, maar as ons aan hierdie stories dink, is hy ten minste in gees met ons. So, ek wil vir julle baie dankie sê, dat julle deel was van Renee se lewe, en Renee se stories, en namens Renee net baie dankie vir elkeen van julle. Vergun my asseblief die geleentheid om die volgende bedankings dan namens Renee en Nienke, myself, die Oosthuizens en Drome, ekskuus toch, gesin te doen. Doemnie, baie dankie vir die diens. Doemnie André van den Berg van APK Bloemfontein Noord, baie dankie Doemnie, was een mooie diens. Afpop, vir alles wat hulle gedoen het, waardeer het, hulle het makkelijk gemaakt. Olievenhuis, Cliffie Burns, ek en René het ook een paar oulike stories om te vertel van Olievenhuis, maar ek gaan dit liewers nie vertel nie, die emoties gaan dit nie toelaat nie. Dorothy van Summerwood, wat dan die verversings hierna gereel het. Interessant genoeg is ek en Renee getrouwd, daar by Dorothy hulle op Samroot,
So, dit is ook deel van ons story en ek is ook blij dat Dorothy kan deel wees van hierdie story vandag. Jean-Drey Barnors van Storyframe Productions, Jean-Drey, baie dankie vir die klank en die streaming en alles, baie professioneel gedoen, sal definitief weer van jou gebruik maak. En dan al die mense wat blomme gebring het, die Universiteit van die Vrystaat, die fakulteit natuur en landbouwetenskappe, departement bouwrekenkunde, Tinkieland waar Nienke in die skool is, vir hulle sympathie en blomme, Pathcare, baie dankie, Dr. Brimmer, sal u ook asblief John Douglas baie dankie sê, jammer vir die min stoele dat julle moet staan daar, dit is ongelukkig. En dan die Bloemfontein, tak van Pathcare, Walty, julle baie dankie vir die blomme en welkom tak ook. Empath het ook blomme gestuur, ek weet nie Jeanette of jy nog by hulle is nie, baie dankie daarvoor, as jy daar ook ons dank daar kan oordra. Dan al die dokters en medische personeel wat betrokken was by hulle. Chirurg, Dr. N.P. de Jager. Vir alle renuise biopsies. Internis, Bester Bosch, vir behandeling en hoofsorgeenhede, toe sy daar op en jou was, onkoloog, Ketchetnel, onkoloog, elkeen van die onkoloog daar so, Dr. Thomas Erasmus, was die onkoloog gewees, maar ons het oor die afgelopen 3 jaar het ons amper elke onkoloog daar gesien, Dr. Green, Dr. Nell, Dr. Ketchet, Dr. Jasbeek, elkeen van hulle het hulle best gedoen, baie dankie daarvoor, ons waardeer het. Die patoloog weer eens Pathcare, so ons was deel van die familie van Pathcare, deur en hy, maar ons was ook patiënte en ons het die ervaring dan as patiënt ook gehad om van Pathcare se dienste gebruik te maak. Ek moet sê, dit is wereldgehalte. Pathcare, baie dankie daarvoor. Fysiotherapeute. Anneke Rissou. Excuse. Anneke Rissou in die hospitaal en dan Sandra. Baie dankie. Jy was een engel gewees. Die chemosaal, sisters en personeel, Renate, elkeen van hulle geken, by die naam, het elkeen een verhouding gehad. Die onkologiesaal, alle sisters en personeel, Renate, hulle allemaal geken. Rosepark Hospitaal, baie dankie vir hulle, hulp altyd sympathie, Afrox gas, wat vir een nice hierstofmachine geleen het die afgelopen 6 maanden, en dan had ek jy dan ook so vir ons een bykie verleng het, met 24 ambulance, wat Renai Hospitaal toegeneem het, vir hulle professionele dienst, Discovery Medische Fonds. Ek weet nie, hoe kan iemand dier hierdie proces gaan sonder een medisch fonds nie, en Discovery het rarig, ons het geen probleme met hulle gehad nie, hulle het duisende rande namens ons betaal. Dan wil ek net dankie sê vir al die oproepe en boodskappe en medelee na die families, gebede vir die families, namens Renai en myself en Nienke, die Oosthuizend gesin, baie dankie daarvoor, en die Raubenheimer gesin en familie. Ek wil vir allemaal baie dank sê wat medelee met ons getoon het. En dan wil ek my net namens Renai dankie sê vir die Pathcare familie. Renai, dit was haar droom gewees om daar te werk, en sy het rarig deel gevoel van die familie by Pathcare. Die jammer is so kort gewees. Walty,
Gerry, Leanne, allemaal van jullie, baie dankie daarso. Ach, ik wil die name eindelijk noem nie, maar elkeen wat hier is, baie dankie daarvoor. Laastens wil ik net graag namens René Nienke en myself ook baie dankie sê vir gebede, liefde, ondersteuning aan al ons vrienden en familie van die René is sy Oosthuizen familie en René is Rubenaar familie. En dan laastens wil ik net so vinnig een storiekie vertel, sê my asblief vergin. Ek sal het probeer kort hou, ek weet die stoel is ongemakkelijk en is koud. Voor Nienke se geboorte was ik nog een ijverige drawerkie geweest en dan oggende 5:00 dan gaan draf ek in my roetiekie. En die een oggend, dit was kort voor Nienke se geboorte, kry ek so net my ritme en ek onder een lamp al en eweskielik is die net een skade weer oor my kop. En ek skrik toe af en ek kyk om en toe ek omkyk, is die groot reuse ooruil wat weer op my afpeil. En ek besef toe en hy draai en hy kom weer af en ek besef toe, jis maar, dit moet een mama uil wees wat een nes iewers het met een kleintje in. En die mama uil probeer natuurlijk nou die kleintje beskerm teen die booste gees wat nou hier onder deur die nes voorbij beweeg. Ek het die afgelope 12 maanden daar die selfde veg gees in Rinhuis mag sien. Sy het absoluut alles in haar vermogen doen om René te beskerm teen alle bose geeste en ons het geglo tot op die einde dat René sou herstel. Dit was een groot skok vir ons, laat sy toen in gesterf het. En ek dink dit is dalk die rede, sy het vir ons moed gegee. Elke dag, en ons het regtig geglo, sy gaan herstel, daar was een plan in plek gewees, dat sy immunotherapie weer sou kry, en dit was voor die hand liggend, sy sou herstel, dit is, ons het geglo daar, en toe kom die skok, toe nou, verlede week. Baie dankie ma, daarvoor, baie dankie doen. Geliefdes, ons gaan nou die laaste lied sing op ons blaaikie. Vir die wat u van u wat kan staan, dat ons dit staande sal sing, en daarna sal ek die seëngroet uitspreek. Ek sien nou nu. God self kom by ons blij. Die nieuwe stad Jerusalem, Thank you.
Genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God onze Vader en die gemeenskap met die Heilige Gees, mag dit met elkeen van u wees en bly. Amen. Geliefdes, ons verrigting is dan hier klaar. U kan iets soos 'n verversing, koffie en tee buite gaan kry gerus asseblief.